Goeiedag vriende en baie welkom by week 2 in ons gesprekgroep Doelgerig, 'n 40 dae proses wat my en jou help om meer te ontdek van ons skepingsdoel en hoe om dit uit te leef. Ons is weer hier saam in die ateljee saam met 'n paar mense en ons sien uit na hierdie week. Onthou ons het in week 1 het ons gesels daaroor dat ons ontdek ons skepingsdoel in God se doel met sy hele skepping. En daai doel word opgesom Efesiërs 1 vers 10 om alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde, dis die sienlike en die onsienlike deel van God se skepping, om alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde onder een hoof in Christus bymekaar te bring. Dis my en jou roeping. Ons almal deel in een roeping, ons staan voltyds in diens van Koning Jesus, ons kry ons paychecks op verskillende plekke, maar ons staan in diens van Koning Jesus. Hoe sal dit wees as die gesag wat ons in Jesus leer ken, en dis God se gesag, sy vernuwende, sy vergewende, sy helende gesag. Hoe sal dit wees as daai gesag jou huis, jou werk, jou kerk, jou skool, jou samelewing vul? Dis ons almal se skepingsdoel waarvan ons nou deelneem, waaraan ons nou deelneem, en dit is ons roeping. So hierdie week wil ons dan so 'n bietjie gesels oor uniekheid. As ons dan dieselfde doel het, dieselfde skepingsdoel, wat dan nou van uniekheid? Pas dit in? En ons kyk na Efesiërs 2 vers 10, onthou ons feestdiensboodskappe lei die week se tema in, so moenie uitmis nie, as jy uitmis, vang op. Efesiërs 2 vers 10 skryf Paulus, ons is God se maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat hy voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. God se maaksel, 'n unieke woordjie, wat Paulus daar gebruik, dis waar ons woordjie poem vandaan kom. Kunswerk. Ons is uniek geskep. Maar wanneer Paulus praat oor God se skepping in Christus, vat hy dit verder as net die aanvanklike skepping. Hy gaan ook na nuwe skepping toe. God het in Christus ook 'n nuwe skepping geskep. Wat is dit? Ons het Sondag daaroor gesels. Nuwe skepping is nie die vervanging van die ou skepping nie. Dis God wat die ou skepping vat en nuut maak. Ou skepping, ook my en jou persoonlikheid, ons passie, ons vermoëns, ons selfs ons ervarings in die lewe. God vat nie die ou skepping, gooi dit weg en hy skep 'n nuwe mens nie. Nee, hy vat die ou skepping en hy maak dit nuut. En vriende, it goes without saying, as dit redding is, nuwe skepping wat die ou skepping vat en nuut maak, en as die doel nie redding is nie, maar die doel is ons kan nou, omdat ons gered is, deelneem aan God se doel, dan beteken dit uniekheid is op die tafel. Want God vat juis ons unieke persoonlikheid, gawes en vermoëns en passie en hy maak dit nuut sodat ons kan deelneem aan sy doel. Dis waaroor ons gesels het, dis waaroor die week gaan, en in ons gesprekgroep vandag wil ons dan 'n bietjie verder gesels oor hoe wil die Heilige Gees my en jou dan nou help om hierdie nuwe mens in Christus te ken en om dit te leef. En ons wil sommer 'n ding kooi hierso. Ons noem dit geestelike intelligensie. Daar's ons nou allerhande intelligensies. Jy het die IQ en jy het emosionele intelligensie en artificial intelligence is nou oral. So kom ons gaan sommer vir geestelike intelligensie. Ons noem dit GI. En GI is natuurlik 'n army term. En Paulus skryf in Efesiërs 6, ons is so soldate met 'n wapenrusting. So jou GI, die Heilige Gees wil jou help, en omdat dit die Heilige Gees is wat nou in jou werk, Jesus het sy Gees in jou gegee, kan hy jou help om hierdie nuwe skepping in Christus te ken, hierdie nuwe mens, en om alles in jou lewe vanuit hierdie verwysing te herdink. As ek dan nou 'n nuwe mens in Christus is, hoe dink ek om myself? Wat is die waarheid oor myself? En hoekom sal ons nuut wil leer dink? Want dan kan ons ons passie, ons vermoëns, ons persoonlikheid aanwend vir die doel waarmee God die hele skepping geskep het. Alles onder Koning Jesus se gesag, gevul met sy gesag en sy heerlikheid. Hoe help die Heilige Gees my en jou dan? Dit begin by geloof. Geloof dat ons in Christus is en 'n nuwe mens is in hom. En geloof begin nie by geloof nie. Geloof begin by genade.
Voordat Paulus skryf oor ons wat hierdie gedig is, skryf hy in Efesiërs 2: Maar God, ryk in barmhartigheid, het ons, alhoewel ons dood was as gevolg van die oortredings, op grond van sy groot liefde waarmee hy ons lief gehad het, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Paulus beskryf 'n toestand waarin die hele mensdom was. 'n Toestand van sonde, en dis nie net dat ons sonde gedoen het, daai sonde het gemaak dat magte oor ons begin heers. En die hele mensdom is in 'n toestand, hulle is dood vir God se doel, dood vir sy purposes in die lewe, morsdood. Hulle kan hulle self ook nie help nie. Maar toe God die mensdom in daai toestand sien, het hy nie gesê, okay, ons chuck dit en ons maak nuwe mense nie. Nee, want hy het ons lief gehad toe ons dood was. Toe ons sy vyande was, het ons lief gehad, so lief dat hy self 'n mens geword het, in hierdie toestand van doelmis ingekom het. Onthou jy, dis wat die woordjie sonde in Grieks beteken, hamartia, beteken jy mis jou doel. Die hele skepping, die hele mensdom was in 'n toestand van doelmis en Christus het in daai toestand ingekom en 'n pad oopgebreek. Hy het 'n dood gesterf wat ons insluit en hy het 'n opstanding opgestaan in 'n nuwe lewe wat ons ook insluit. Dis genade. Ek en jy was dood, ons kon onsself nie help nie, maar in God se genade het hy ons kom red. Vriende, ek en jy kan 100 stories vertel van mense wat hulle uniekheid gebruik het vir hulle self en deur dit het hulle eie lewens te nagekom, ander mense te lewens genagekom, dinge wat mense oor mense sê, 'n toestand waar die wêreld maak dat die mensdom hulle skepingsdoel mis. Maar God het ons nie afgeskryf nie, in daai toestand het hy 'n mens geword, sy lewe gegee. Dis die waarde wat hy koppel aan jou lewe, dat hy sy lewe gee, sodat jy nou uit daai toestand uit van sonde en magte wat oor jou heers kan uitkom en in 'n nuwe toestand, 'n nuwe omgewing in Christus kan lewe. Dis God se genade. Ek dink is Bart wat gesê het. Geloof is die merk wat gelos word as God se genade jou tref. Dis wat die Heilige Gees, dis waar hy begin. Hy help jou om te besef die genade en die liefde wat God vir jou het en wat hy vir jou in Christus kom doen het en dat jy nou ingesluit is. Geloof sê dan, ek is nou in Christus. En omdat die Gees my in my is, wil hy my nou help om hierdie nuwe mens wat ek in Christus is te leer ken. En ons gaan nou die video pause en 'n bietjie daaroor gesels, maar ek wil jou uitnooi om te dink aan waaroor ons laas week gesels het. Uit Efesiërs 1 uit, dit wat God vir ons in Christus gedoen het. Ek wil jou uitnooi om bietjie daaroor te dink. Draai na een ander persoon toe as ons nou die video pause en gesels 'n bietjie, hoe help die Heilige Gees ons? Watter dinge gebruik hy sodat ons die waarheid kan besef van wie ons nou in Christus is? Die genade van wat God vir ons kom doen het in Christus en dat ons nou onsself eintlik in 'n nuwe omgewing bevind. 'n Omgewing waar ons mensdom, ook ons uniekheid, ons mensheid floreer en ons kan nou ons uniekheid in diens van die koning uitleef. So kom ons draai na mekaar toe. Watter dinge dink jy gebruik die Heilige Gees in ons lewens om ons te help om hierdie waarheid nou te ken? Ons is nuwe skepings in Christus. So ek hoop julle het lekker gesels. Die Heilige Gees help ons, daarom kan ons nou hierdie nuwe mens in Christus wat ons is, hierdie nuwe mens leer ken en alles herdink vanuit hierdie nuwe verwysingsraamwerk. En vriende, die Heilige Gees help ons deur mense, deur die skrif veral, deur lering, hierdie kursus, hierdie 6 weke proses wat ons saam doen, allerhande dinge wat die Heilige Gees kan gebruik om my en jou te help om hierdie nuwe mens in Christus te leer ken. Ons kan amper so daaroor dink, God het in Christus 'n nuwe omgewing geskep. Daar was 'n ou omgewing in die wêreld in Adam en daai omgewing het ons menswees eintlik gemaak dat ons menswees nie ons skepingsdoel bereik nie. Nou het God 'n nuwe omgewing geskep.
Maar vir my en jou om hierdie nuwe omgewing te ken, die nuwe mens in Christus, om te deurdink wat die waarheid is oor wie ek nou is in Christus. Dit gaan vat dat jy teenwoordig moet wees. En ek wil dit verduidelik met 'n besondere verhaal. As Lukas vertel hoe Paulus wat Saulus was tot bekering gekom het, dan klink dit asof hy omtrent dadelik vir mense begin vertel het van Jesus. Maar as Paulus self skryf oor wat gebeur het, dan sê hy in Galasiërs 1:15, toe dit God behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af, en deur sy genade geroep het om sy seun in my te openbaar. Dis wat met ons almal gebeur. Deur genade is ons nou geroep. Sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraadpleeg nie. Ek is ook nie op na Jerusalem, na die wat voor my apostels was nie, maar het na Arabië vertrek en weer teruggekom na Damaskus. Hoekom Arabië? Toe Paulus Saulus was, 'n fariseer, was sy hele fariseerbeweging gebou op die model van Elia. Elia het die valse profete uitgewis. En dis hoekom Saulus so aggressief was ook om die kerk van Christus uit te wis, want hy het geglo dis 'n valsheid. En op 'n stadium het Elia deur 'n roepingskrisis gegaan. Daar's 'n koningin, 'n koning se vrou wat gesê het sy gaan hom laat doodmaak nadat hy die Baal-profete so laat doodmaak het. En hy raak so depressief, hy gaan sit sommer onder 'n bos en hy sê dis nie moeite werd dat hy as Here dien nie. En 'n engel versterk hom weer en hy travel na Arabië toe, na die berg van die Here toe, daar waar na toe Paulus gegaan het. En daar bevestig God sy roeping en hy sê vir hom, gaan na Damaskus toe en gaan salf 'n nuwe koning. Paulus gaan deur 'n roepingskrisis. Wat doen hy? Hy travel. Travel en ons weet nie hoeveel maande nie. Dit lyk as 'n ou die goed probeer tel dat dit selfs jare kon wees voordat hy teruggegaan het Damaskus toe. Nie om my koning te salf nie, maar om te gaan vertel van 'n gesalfde koning, Jesus Christus. Maar dit het tyd gevat. En dis wat ek bedoel met teenwoordig wees. Paulus het gereflekteer, hy het gedink, hy het dit deurdink. Wat beteken dit? Hy weet Jesus is doodgemaak. Nou weet hy Jesus het uit die dood uit opgestaan. Wat beteken dit? Wat beteken dit oor wie God is? Wat beteken dit oor God se plan? Wat beteken dit dat ons nou ingesluit is in dit? Ons is in Christus. Natuurlik het die Heilige Gees Paulus gehelp en dis hoekom hy 'n klomp goed kan skryf wat nou vir my en jou help. Soos Efesiërs 1. Ons is in Christus geseën met alle geestelike seëninge. Ons is uitgekies om heilig te wees voor God, eenkant gesit vir sy gebruik. In liefde, ons het nou God as 'n liefdevolle Vader, hy het ons aangeneem as sy kinders. Hy het ons sondes vergewe. Hy het ons verlos deur sy bloed. Hy het ons geseël met die Heilige Gees as sy kinders en hy het ons gekies as sy erfgename. Gaan lees weer Efesiërs 1, want dit gaan jou help om hierdie nuwe omgewing te verstaan. Maar Paulus het dit deurdink en dit het tyd gevat. En Paulus moedig nou vir my en jou aan om dieselfde te doen. Hy skryf in Efesiërs: "Julle het tog van hom, dis Jesus, gehoor en julle is oor hom onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is, naamlik dat julle wat julle vroeër lewenswandel betref die ou mens moet af lê. Daai mens, daai manier van menswees is dood, wat as gevolg van sy misleidende drange vergaan. Julle moet eerder in die aard van julle denke vernuwe word." Hoor jy wat sê Paulus? Ek en jy moet in met die hulp van die Heilige Gees moet ons self hierdie dinge deurdink. Wat beteken dit dat ek nou in Christus is? Wat beteken dit dis nou 'n nuwe skepping? O, okay, so dis nie 'n weggooi van my ou mens wees nie in die sin van persoonlikheid hoe God my geskep het nie. Dis 'n weggooi van die ou mens wees in die sin van die mens wat sy skepingsdoel gemis het, die mens in sonde. Ek gooi daai mens weg, maar die mens wat God geskep het, maak hy nou nuut met my talente, passies en vermoëns. Maar hoe? Wat beteken dit? Wat is die omgewing wat God nou vir my in Christus geskep het, sodat my menswees kan floreer? Ek was in 'n omgewing van sonde en oorheersing waar my menswees gedruk is in rigtings wat ek my skepingsdoel mis. Nou skep God 'n nuwe omgewing in Christus waar my menswees kan floreer. Niemand gaan namens jou hierdie dinge kan deurdink vir jouself nie. Jy gaan teenwoordig moet wees.
Jy gaan teenwoordig moet wees om jou nuwe jy te deurdink. Wie is ek nou? Wat is die waarheid oor my in Christus? Die message paraphrase in Galasiërs 6 stel dit so mooi, 6 vers 4. Make a careful exploration of who you are. Wie is jy nou in Christus? And the work you've been given. Wat is nou uniek aan jou? And then sink yourself into that. Don't be impressed with yourself. Don't compare yourself with others. Vriende, dis die proses. Die Heilige Gees wil my en jou help om hierdie dinge vir onsself te deurdink. En ek wil jou nou 'n kans gee om na een ander persoon toe te draai soos die video pause en bietjie hieroor te gesels. Weer miskien, okay, hoe help die Heilige Gees ons om hierdie dinge te deurdink? En as jy nou moet woorde gee vir hierdie omgewing in Christus wat God nou vir ons geskep het. 'N Omgewing waar binne ons nou nuwe mense is. Hoe sal jy hierdie omgewing beskryf? Wat het God vir ons in Christus gedoen sodat ons menswees nou met ons uniekheid en als kan floreer en diensbaar kan wees aan koning Jesus vir sy doel en sy skepping. Kom ons draai, ons pause die video, ons draai na een ander persoon toe en ons praat oor hoe sal jy hierdie omgewing beskryf en hoe dink jy help daai beskrywing jou juis om nou as 'n unieke mens te floreer. So dit is so belangrik dat ek en jy teenwoordig is in hierdie ontdekkingsproses. Wat is die waarheid van wie ons nou is in Christus? Hierdie omgewing wat God vir ons geskep het in Christus, 'n omgewing waar ons hom ken as Vader, waar hy ons geseën het met alle geestelike seëninge. Efesiërs 1, 'n omgewing waar hy ons aangeneem het as sy kinders, waar hy ons verlos het en ons sonde vergewe het na die rykdom van sy genade, omgewing waar ons sy plan leer ken. Is belangrik om teenwoordig te wees in daai ontdekkingsreis en is ook belangrik om teenwoordig te wees in jou eie lewe nou, in dit wat in jou aan die gang is. Paulus skryf in Filippense 2 vers 13, want dit is God wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. God is nou deel van die omgewing wat hy in Christus geskep het, is hy is nou in jou, woon hy deur sy gees en hy werk in jou om bewus te wees van hoe werk Here nou in my persoonlikheid, in my passies, in my vermoëns om my te gebruik vir die groot doel van God met sy hele skepping. Onthou jy, alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde onder een hoof in Christus by mekaar. En kom ons sluit vandag se gesprek dan af met 'n bietjie droom. Hoe kan dit lyk? My en jou uniekheid. Onthou ons het laasweek gehoor dat hierdie uitleef van hierdie roeping, alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde onder een hoof in Christus, word in die Bybel beskryf met koninklik, priesterlik. 1 Petrus 2 vers 9. Julle egter is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, daar is hy weer, 'n heilige nasie, 'n volk wat een kant gesit is, heilig, ons is een kant gesit vir God se gebruik. Maar hoe lyk koninklik, priesterlik, onthou jy koninklik, engagement met die sienlike, priesterlik, engagement met die onsienlike, die hemel, die aarde. Hoe kan dit lyk in terme van jou uniekheid? En ek wil jou uitnooi om bietjie hieroor te begin droom. Ons gaan in die weke wat kom baie oor gesels. Engagement met die onsienlike, natuurlik weet ons dis deur gebed en deur die skrif, maar vir elkeen van ons is dit uniek. Party van ons het nodig om te bid in die natuur of in 'n chapel. Ons moet omring wees met mooi dinge. Party van ons moet niks hê wat ons aandag aftrek nie. Ons moet in afsondering gaan. Party van ons dink diep. Christian Swartz het 'n baie goeie boekie, Three Colors of Spirituality, wat jou begelei in die ontdekking van jou unieke manier van engagement met die onsienlike. Dis jou priesterlike rol. En as ek daaroor dink, wil ek drie begrippe waar ons baie praat op die tafel sit. Geloof, liefde, hoop. Geloof sê, ek is verbind aan my Vader in die hemel. Dis nie afstand nie. Dis net die onsienlike deel. Ek is verbind aan hom in die onsienlike deur Christus. Liefde, my liefde vind unieke uitdrukking. Ek sien God in God se skepping in die sienlike deel wonderlike dinge, maar jy sien ander dinge en ek prys hom daarvoor, ek dank hom daarvoor. Ek aanbid hom vir sy wonderlikheid, maar ons sien verskillende dinge en daarom sal ons aanbidding ook uniek wees. En dan hoop.
Jou passie, my passie, maak dat ons ander goed raak sien wat ons hart breek. En om dit ook na God te bring, die sienlike na die onsienlike te bring in gebed, Here, U het beloof, U maak alles nuut. Kyk na hierdie pyn. Hoor jy hoe ons engagement met die onsienlike, priesterlik, uniek is en daarom het God jou uniekheid in Christus gered en is hy besig om dit nuut te maak sodat jy kan engage met die onsienlike. Dieselfde met die sienlike. Die sienlike dinge wat alles insluit, politiek, ekonomie, werk, kuns, kultuur, gesin, alles. Hoe engage ons uniek op unieke maniere vat ek geloof na my omgewing toe. Iemand kan met mense redeneer, ek dien weer mense. Op unieke manier leef ek God se liefde uit deur my passie. Ek het 'n passie vir syfers en ek werk en ek doen en ek kan dinge by my werk miskien beter maniere uitbring om die werk met syfers te doen. 'N Ander ou is weer 'n verhoudingsou en hy kan help dat verhoudings beter. Ons bring geloof, liefde, hoop op verskillende maniere na ons omgewings toe. Natuurlik is dit belangrik om dan jou eie uniekheid ook te ken en daar is ook baie hulpmiddels. Vertrou die Heilige Gees, iets wat my baie gehelp het, is die Clifton Strength Finder, maar so is daar die Myers-Briggs klomp maniere. Maar iets wat ek by jou wil pleit is, moenie settle vir 'n koekiedrukker Christenskap nie. God het ons uniekheid gered, juis, sodat ons op unieke maniere kan engage met die onsienlike, priesterlik, en met die sienlike, koninklik. In die weke wat kom, gaan ons baie meer hieroor reflekteer, maar wat ek jou sal wil aanmoedig, is, ontdek jou uniekheid in Christus. En ons gaan nou met 'n paar vrae, bietjie verder hieroor gesels, die fasiliteerders het 'n paar vrae, maar hier is ons vertrekpunt. Ons engage met die onsienlike, met God, vanuit Christus. Wat het hy vir ons geskep in Christus, sodat ons met hom kan engage? Ons engage met die sienlike vanuit Christus. Ons is nou bemagtig deur die Heilige Gees en ons uniekheid kan nou op klomp maniere nuwe uitdrukkings vind en ons kan God se koninkryk weerspieël. Ons kan deel wees van Jesus se plan om alles te vul met sy liefdevolle, vergewende, helende en vernuwende gesag. Koninklik, priesterlik op jou unieke manier saam met ander gelowiges. So kom ons kuier lekker saam, maar voor ons dit doen wil ek graag eers vir ons bid. Hemelse Vader, dankie vir Christus. Dankie vir u genade wat ons kom haal het in 'n toestand waar ons dood was. En dat u in Christus ons kom insluit het en ons het gesterf vir daai lewe, daai doellose lewe. Ons is dood vir doelmis en ons lewe in Christus vir u doel, u koninkryk. En Here, dankie dat U in Christus vir ons bemagtig met die Heilige Gees om ons te help op hierdie ontdekkingsreis van wie is ons nou in Christus? Wat is hierdie omgewing waarbinne ons nou lewe in die persoon van Christus en hoe ons nou op unieke maniere met U kan engage? Help ons om op ontdekkingsreis te gaan, Here. Help ons om nie te settle vir koekiedrukker Christendom nie. En ook hoe ons uniek kan engage met die sienlike omgewing in ons elke dag se lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus en ons bid ook dat U nou die gesprekke sal gebruik deur die Heilige Gees tot eer van U naam. Amen. Was so lekker om saam met jou te wees. Kuier lekker, gesels lekker en dan volgende week kuier ons ook weer verder.